Ek is baie besig op die oomblik, werk om te oorleef. Ek sal dit binnekort met julle deel as julle wil hoor en sien. Maar luister gerus intussen na Skattejag, geskryf deur Yuri Mens. Agtergrond oor hierdie boek. Emil was in die polisie, maar die nuwe Suid-Afrika het hom daar uitgeboender. Nou skeer hy hare vir geld. Hy's 'n barbier, soos wat die titel in die Renza Omnibusse lees. Maar sy speurdersneus snuffel steeds soms op spore. En as daar 'n spoortjie loop, is daar dalk moeilikheid in die bos. En dit weet hy van die oomblik af toe Marley agter die muur van sy salon kom wegkruip. En dit is nie om sy blik met cash te steel nie. Die girl is bang, regtig vreesbevange. En hy wil haar beskerm teen wat ook al sy beskerming nodig het, man. As hy net kan agterkom teen presies wat dit is en waar of wanneer die bedreiging dreig om te gebeur. Intussen is sy suster se kinders ook met onheilige goed besig. Dit maak hom baie bly dat hy nie sy eie nasate het om oor te worry nie. Luister gerus. Skattejag, Yuri Mens.